Skuif oop jou gordyne want jy kyk deur sy venster. Dis sy titel van sy jongste album Deur my venster. Rufensie Morake wat saam met ons kuier in die ateljee. En is so lekker om hierdie talentvolle jong man saam met ons te hê want nie net het hy hierdie naweek saam in Palmini. Ons gaan later daaroor gesels Rufensie, maar goeiemiddag, welkom. Goeiemiddag, baie dankie dat ek hier kan wees. Vertel ons van hierdie nuwe album van jou Deur my venster. Deur my venster. Deur my venster is basies die luisteraar se loerkyk deur my hart se venster. Bietjie meer van my oorspronkliker werke en ek het nog steeds ou afstof liedjies op en al daai lekker dinge, maar meeste gaan dit oor my skryfwerk en my nuwe werke wat ek op die album opgesit het. Jy praat so van die afstof liedjies. Ek sien nou hier byvoorbeeld liedjies so Stuur groete aan mannetjies Roo, Anton Goosen medley en ek wil spesifiek daai twee uitlig want daar sing jy juist saam met Larika en saam met Anton Goosen. Ja, sure, dit was 'n groot voorreg geweest om saam met twee Afrikaanse helde te kon werk en so baie by hulle te kon leer oor hulle musiek en oor musiek in die algemeen. Maar dit is 'n groot verskeidenheid wat op jou album is. As jy nou byvoorbeeld daai twee liedjies inpas met ietsie soos Engel, Pennies op die spoor, Transkarroo is daar en selfs Breiten se brief, dis 'n wye verskeidenheid van Afrikaanse musiek en tipe klank, Afrikaanse klank op jou Deur my venster album. Ja nee, ek is baie groot op diversiteit. So dit is my baie belangrik dat ietsie is vir almal, ietsie vir ouma, vir oupa, vir babietjie en vir boetie selfs. Vir die kopskipkinders ook 'n bietjie Engel en wat. Ek dink ook mense kan maar agslaan daarop dat jy 'n volwaardige skrywer is, want jy het 5 van hierdie liedjies op die album geskryf, is ek reg? Ja, ek sal nou nie sê voorwaardig nie, maar 5 van hulle het ek geskryf, ja. En ek het opgelet dat baie van hulle meer liefdesgeoriënteerde liedjies is. Noem jy jouself dan 'n romantikus? Ek sal hou daarvan om dit te sê, maar dit gaan my eindelijk oor my maaikies romantiese stories en al my hartbreek stories. O, oké, okay, so daar's vriende en dis jou persoonlijke ervaring wat jy ook neerpen. Meeste vriende, maar... Sam, het weet jy gewerk op hierdie album in termen van die productie van dit? Ek het gewerk saam met François Steyn en Sean Butler en dan het ek ook A&R guidance gekry van Bino Boshoff. Rufensie, ons moet sê dat jou lewe weliswaar 'n ommekeer gehad het, want jy het nou die dag ingetree in die musiekbedryf. En kan jy net vir ons gou vinnige blik gee op hoe jou lewe verander het van want jy moes eintlik gaan studeer het. Eintlik ja. Nee? My ma sê dit ook vanoggend vir my. Jy moes eintlik gaan studeer het. So het jou lewe verander? Drasties. Ek kan nie vir jou lieg nie. Ek moet baie meer vroeg wakker word en laat slaap. Slaap jy nou op lughawens ook? O ja, dis my gunsteling, ek dink dis my gunsteling, liggawe slaapies. Maar ja, dit is boonbehalwe die slaap, sien ek elke dag nuwe mense. Ek is nogal avontuurlustig en dis my baie lekker om elke dag in 'n nuwe kantoor te kan werk. Ek sal dit nie verruil vir enigiets in die wêreld nie. Ek het gesien by die KKNK, die mense is absoluut versot gewees op jou toe op ons verhoog opgetree daarso. Het jy van hierdie nuwe materiaal ook probeer by ander plekke, by feeste, voordat die album uitgekom het? O ja, toe ek hulle geskryf het, mens weet nooit as 'n skrywer gaan hierdie liedjie werk, of jy weet, jy skryf nooit met die intentie dat die liedjie moet 'n hit word of groot word nie, maar dan toets jy hom maar so op die feeste en kyk so op die tannie se gesig, as hulle bietjie frons dan weet jy, en as hulle smaal dan weet jy, ja, hierdie seun so hy is definitief 'n paar toetslispies deur. Waar sê jy hulle jou grootste ondersteunersbasis, is dit die ouer geslag, of is dit 'n mengsel van oud, jonk en selfs die kop skitkinders, soos ek weet. Wel, ek weet nie, partij keer as ek in pots, dan denk ek, okay, dis nou studente, so dit gaan dalk nie so lekker afgaan nie, maar as dit so lekker, dan gaan ek na kleuterskool toe, en dis die selfde vibe, dan gaan ek na ouwe thuis toe, en dis die selfde, so dis hoekom ek sê, ek is baie groot op diversiteit, en ek hou daarvan as amal kan luister na die album. Eksklusief hoor jy Rufensie in die middag op RSG Atelier, met 'n akoestiese weergawe van een van my gunstelinge, Melaans Manel. Ek onthou nog daar die maande van Biltongkou en Groenlande. Het oog in een waar jou beste wei van somerliefde of soeteks fijn. Ek onthou nog jou glimlach, jou nimmer sorge en skaterlach. So skryf nou hierdie briefie aan jou, maar ek lees homself aan die waarheid is flauw. Hoeveel keer versaai om te sê
wat op die tafels van my hart lê. Hier staan ek daar met my hart in die mouw, seker dat ek van jou hou. Maar hy lê my langs my naal, die was eens my beste bel. Jy kan seker nie onthou nie, soos beter as ek net vertel.